Nommer 32. Daar is 'n meisie wat 'n doek oor haar kop dra. Hoekom? Betty en Charlotte sit onder 'n groot ou boom. Hulle sit sommer net en gesels. Sjoe, vandag was 'n lekker skooldag. Ons het nie eens huiswerk gekry nie. Ons het so lank klaar sommer net kon swaai, net so lank as wat ons wil. O ja, ek is so bly daaroor. Het ons twee dan kans om oor bietjie te gesels oor allerlei dinge as skoolwerk. Het jy 'n nuwe meisie gesien vandag? Die een met die kopdoek? Ek wonder regtig hoekom sy dit dra. Praat jy van Shamila, die moslim meisie? Jep, dis sy. Dink jy nie sy kry warm met haar kopdoek nie? Ek kan nogal dink dis warm. Maar dis wel belangrik om hare toe te maak. Hoekom sê jy dis vir haar belangrik om hare toe te maak? Want ek het met juffrou Simon gepraat oor haar, want ek kon ook nie verstaan dat enigiemand in hierdie hitte 'n kopdoek wil dra nie. Sy het vir my verduidelik dat vrouens en meisies gewoonlik weens godsdienstige redes kopdoeke dra. En wat vir my baie interessant was, was dat daar 3 godsdienste is waar vrouens en meisies kopdoeke dra. Een van die godsdienste is Christendom. Juffrou sê dis gewoonlik in baie tradisionele kerke waar vrouens nie sonder hoede in die kerk mag kom nie. Dan ook in Judaïsme mag vrouens ook nie sonder 'n doek oor die kop in die kerk gaan nie. En dan ook in Shamila se geval, moslim vrouens en meisies wat elke dag 'n kopdoek dra wat hulle hare toemaak. Goed. Jy het nou verduidelik wie dit dra, maar hoekom? En nee, ek kom nog daarby. In die geval van Christen vroue en Joodse vroue gaan dit oor eerbied teenoor God. Sy het vir my gesê ek moet 1 Timoteus 2 vers 9 en 10 en dan 1 Korintiërs 11 vers 5 tot 7 gaan lees. 1 Timoteus 2 vers 9 en 10. Van die vroue wil ek hê dat hulle ook in hulle kleredrag waardig, beskeie en ingetoe moet wees. Hulle versiering moenie haarkapsels en goud of parels of duur klere wees nie, maar goeie werke, soos dit vroue betaam wat openlik bely dat hulle God dien. En 1 Korintiërs 11 vers 5 tot 7. Maar elke vrou wat bid of profeteer sonder iets op haar kop, doen haar hoof, haar man, oneer aan, want dan is sy net soos 'n vrou wie se hare afgeskeer is. As 'n vrou nie iets op haar kop wil sit nie, kan sy ewegoed haar hare laat afsny. Maar aangesien dit 'n skande is vir 'n vrou om haar hare te laat afsny of afskeer, moet sy iets op haar kop sit. 'n Man behoort nie iets op sy kop te sit nie. Hy is die beeld en sieraad van God, maar die vrou is die sieraad van die man. Sjoe, ek kan onthou dat ek dit ooit al self gelees het nie. En die moslim vroue? Wel, juffrou sê, sy het al bietjie op die internet gelees daaroor en sy het ook by die kerke gesprek oor moslems en hulle gebruike bygewoon. So sy sê die dra van 'n kopdoek bedek die vrou se kroon, haar hare, en dit is 'n teken van nederigheid. Maar net soos wat alle Christen vroue nie hoede kerk toe dra nie, dra nie alle moslim vroue kopdoeke nie. Ek is so bly ons kon vanmiddag tyd saam spandeer. Jy het nou so baie dinge geleer, Betty. Baie dankie. Memoriseer 1 Timoteus 2 vers 9 en 10. Van die vroue wil ek hê dat hulle ook in hulle kleredrag waardig, beskeie en ingetoe moet wees. Hulle versiering moenie haarkapsels en goud of parels of duur klere wees nie, maar goeie werke, soos dit vroue betaam wat openlik bely dat hulle God dien.